julle. My naam is Kylie. Ek's 'n arbeidsterapeut en ek werk vir Giving Children Wings. Vandag gaan ek vir julle 'n maklike manier wys om julle skoenveters vas te maak. So baie van ons maatjies sukkel nog om hulle skoenveters vas te maak. So om die skoenveters vas te maak, moet die kind eers kan reig deur die gaatjie. So ek gaan net vir julle wys hoe om die knoopie te maak vandag. Wat ek hierso het, ek het 'n groen skoenveter en 'n rooi skoenveter. Ek gebruik twee verskillende kleure sodat dit makliker is vir die kind om die skoenveters raak te sien. Ek het ook 'n lekker dik skoenveter vandag. Dit is altyd makliker om met 'n dikker skoenveter te begin en soos hulle verbeter kan ons na 'n normale dunner skoenveter gaan. Hulle kan ook eers te oefen deur net hulle skoen vas te hou en dat dit nog nie op hulle voete is nie. Soos hulle verbeter, kan hulle dan die skoen aantrek en dan die skoenveters ook oefen. So, my linkerhand gaan die groen skoenveter vashou en my regterhand die rooie. Ek gaan die groen skoenveter oor die rooi skoenveter kruis, sodat ek 'n kruisie sien. Ek gaan met my wysvinger vashou. Die groen skoenveter gaan onder deur die rooi. Ek gaan hom lekker deurtrek al die pad en ek gaan vashou met al twee hande al twee skoenveters en lekker vas trek. My wysvingertjie of my duim gaan die kruisie vashou daar styf. Ek gaan my wysvinger uitsteek. Ek gaan oor my wysvinger sodat ek 'n loop maak. Ek gaan vashou met my duim en wysvinger en my wysvinger uithaal. Ek gaan my regterkant se duim gaan oorvat by my linkerkant se duim. Laat hierdie hand vry is. Ek gaan die rooi skoenveter vas ommaak by die groen skoenveter en hom deur daai openingkie trek. As ek hom het, gaan ek net hierdie vingertjies gebruik om weer die veters vas te hou. My regterhand gaan die groen loopie vashou en ek gaan vinnig styf trek. Dis hy. Ek hoop dit help. Julle moet lekker oefen by die huis.